As ek is vars, ek is vrolik, ek bly in die old town van Zadar. Hier is net old towns in Kroatië. So ek gaan 'n bietjie explore en dan wys ek julle wat een of twee van die merkwaardige plekkies is hier in Zadar. Hoor, kan julle luister? Dit is 'n musiekinstrument. Dit is die sea organ. Dit is die groot pype wat hier onder die marble steps sit. En dan kom die branders en dan maak die lugdruk en die branders nou hierdie klanke deur hierdie pype. This is beautiful actually nogal. Okay, wys vir julle nou. Ek wil nou nie snaaks sê, maar hierdie ligtoring lyk mos nou nie soos 'n ligtoring nie, of is dit net ek? Glaspanele wat nou son trek en dan kyk jy nou vanaand wat doen hierdie ding. Onse aarde, kyk net al hierdie mense. Hoe gaan ek hulle nou wegjaag? Ek het 'n drone shot om af te neem. Kyk net hoe sit al die mense hier op die promenade, reg vir die sonsondergang wat Alfred Hitchcock het gesê, it's the best sunset in the world. So ek gaan ook vanaand soos Alfred Hitchcock hier sit en net rustig die sonsondergang kyk. Kom Kroasie tot 'n einde. Dit mag dalk die einde wees van Kroasie, maar dis nie die einde van waar's Wouter nie, want môre vertrek ek na 'n derde land. Ek kan wel sê dat Kroasie gaan tel onder my top 3 vakansies nog ooit, vir al daai boot. Maar nou eers tyd vir aandete slaap, want môre vlieg ek vroeg. Ek is nie by die disco nie, alhoewel ek wil nou Saturday Night Fever. Dis hierdie liginstallasie in die middel van die nag. Dit is beautiful.